Goeiedag almal, dit is Theo. En as jy dalk gewonder het, is die Here nog lief vir jou? Hoor die Here jou gebede? Dan het ek baie goeie nuus. Jesus is nou hier vir jou. Kom ons lees weer eens daar uit Markus 2 vanaf vers 1 tot 2. En na 'n paar dae het Jesus weer in Kapernaum gekom. Nou Kapernaum beteken iemand wat hartseer is, iemand wat pyn verduur en iemand wat homself jammer kry as gevolg daarvan. En dadelik het baie saamgekom, sodat daar selfs by die deur nie meer plek was nie, en hy was besig om aan hulle die woord te verkondig. Nou ons weet, hierdie mense het geweet dat die woord wat Jesus verkondig het, gelaai was met krag. Hulle het geweet sy woord kan genees, kan heel maak en kan red. Nou die lig hiervan is daar 'n vraag wat ons vir onsself moet vra. As ek 'n behoefte het, maak die saak wat dit is nie, glo ek nog dat die Here Jesus deur 'n woord te spreek dit kan oplos, my wysheid en raad kan gee, my daardeur kan neem? Ons lees daar in Markus 2 vers 3 en daar kom mense na hom met 'n verlamde man wat deur 4 manne gedra word. Almal van ons het behoeftes. Almal van ons het iets nodig wat ons slegs met die hulp van die Here kan bekom. En daarom moet ons luister met die doel om daders te word, sodat ons behoeftes vervul kan word. Daders in geloof is nie mense wat terugsit en wag dat dinge moet gebeur nie. Daders hoor die woord, staan op en doen iets in die geloof. Dis wat die Here se aandag trek. Maak nie saak wat jou behoefte is nie. Wat doen jy daaromtrent? Praat jy negatief of met ongeloof of praat jy met verwagting? Daardie absolute geloof, verwagting, iets gaan gebeur want die Here Jesus is hier vir my. En indien jy vandag luister, die Here vertrou, opstaan en iets doen, dan sal die volgende gebeur. Jesus sien jou raak. Markus 2 vers 5. En toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde, seun, jou sondes is jou vergewe. En weet jy wat, as Jesus hierdie geloof in jou raak sien, dan reik hy uit na jou. Markus 2 vers 11, ek sê vir jou, staan op, neem jou bed op en ga na jou huis toe. Nou hierdie uitdrukking, en toe Jesus hulle geloof sien, wat het Jesus gesien? Wat hy gesien het is, dit wat hulle gedoen het. Ja, jou probleme, jou verleentheid, jou hartseer, jou pyn is dalk groot en daar kan baie redes wees hoekom dit so is, dit wat jy is vandag, hoekom dit met jou gebeur het, maak nie saak nie. Jesus is hier vir jou, hy sien jou raak, hy wil uitreik na jou en as hy uitreik en jou aanraak, sal almal dit sien. Markus 2 vers 12 en dadelik staan hy op en neem sy bed op en gaan voor die oë van almal uit, sodat almal verbaas was en God verheerlik en sê, so iets het ons nog nooit gesien nie. Ag Here, ek bid vir die persone wat luister na hierdie oordenking. Maak nie saak wat hulle behoeftes is nie. U weet alles, o Here. U weet van waar af dit kom, o Vader. Maar hulle is vandag hier by u. Hulle luister na hierdie oordenking. Sien hulle raak, o Here. Strek u hand uit, o Here. En raak hulle aan soos u alleen dit kan doen. Dat mense sal sê, so iets het ons nog nooit gesien nie. Ek dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.